Goeiedag Graad 11. Vandaag kyk ons na die molêre volume van gasse. In die eenheid oorgasse het ons verband tussen die druk, volume, temperatuur en die aantal mol gas uitgedruk met behulp van die ideale gaswet, naamlik die aantal druk maal die volume is gelyk aan die aantal mol maal die universele gaskonstante maal die temperatuur. Maar ons kan die volume van 1 mol gas gaan bereken by standaard temperatuur en druk. Nou, standaard druk is 101,3 maal 10 tot die mag 3 pascal. Ons wil mos die volume gaan bereken. Dit is gelyk aan, en ons het mos gesê, ons wil die volume van 1 mol gas bereken. Die universele gaskonstante is 8,31 en standaard temperatuur is 273 Kelvin. As ons beide kante dan deel deur 101,3 maal 10 tot die mag 3, dan kry ons die volume is gelyk aan 0,022395 en so gaan dit aan vierkante meter. Maar ons kan hierdie vierkante meter na vierkante desimeter toe verander en dan kry ons die volume is gelyk aan 22,4 kubieke desimeter. So ons het basies net kubieke meter gevat en gemaal met 10 tot die mag 3 om kubieke desimeter te kry. En hierdie staan bekend as die molêre gasvolume. So dit is die volume van 1 mol gas van enige gas by standaard temperatuur en druk. Ons kan dan die molêre gasvolume as volg bereken. Die aantal mol is gelyk aan die volume oor die molêre gasvolume of die volume is gelyk aan die aantal mol maal die molêre gasvolume. Nou volume en molêre gasvolume moet in kubieke desimeter gemeet word en die mol word in mol gemeet. Kom ons kyk na voorbeeld 1. Uit die Oxford Suksesvolle Fisiese Wetenskap Handboek bladsy 183. Vraag 1: bepaal die volume van 2 mol waterstofgas teen standaard temperatuur en druk. Ons wil die volume gaan bepaal van 2 mol waterstofgas by standaard temperatuur en druk. Nou by STD mag ons hierdie formule gebruik, maar slegs by STD. So die volume van hierdie waterstofgas is gelyk aan die aantal mol maal die molêre gasvolume. Nou, hulle gee vir ons 2 mol, hulle sê daar is 2 mol gas, maal die molêre gasvolume wat 22,4 kubieke desimeter is, en dit gee vir ons 44,8 kubieke desimeter. So 2 mol waterstofgas lewer 44,8 kubieke desimeter. Kom ons kyk na die volgende voorbeeld, nog steeds uit die Oxford Suksesvolle Fisiese Wetenskap Handboek. Bepaal die massa van 60 kubieke sentimeter ammoniakgas teen standaard temperatuur en druk. So as ons die massa van hierdie ammoniakgas wil gaan bereken, dan sien ons eerste clue is dat hulle sê dit is teen standaard temperatuur en druk. So ons weet ons kan hierdie formule gebruik. Nou kom ons gebruik net eers hierdie formule om die aantal mol te gaan bereken. So die aantal mol is gelyk aan die volume gedeel deur die molêre volume. Hulle gee vir ons die volume as 60 kubieke sentimeter. Maar die volume moet in kubieke desimeter wees. En om van kubieke sentimeter na kubieke desimeter toe te gaan, maal ons met 10 tot die mag minus 3.
En ons deel dit deur 22,4. Dit is gelijk aan 2,68 mal 10 tot die mag minus 3 mol. Maar ons wil die massa hê. En ons kan die massa kry deur die mol vergelyking te gebruik. Die aantal mol is mos die massa oor die molêre massa. Nou aangesien ons die massa wil hê, kan ons hom manipuleer en die massa is dan gelyk aan die aantal mol mal die molêre massa. Nou die aantal mol het ons pas gaan bereken as 2,68 mal 10 tot die mag minus 3. En die molêre massa van ammoniak kan ons gaan bereken. Nou in ammoniak is daar 1 stikstof en stikstof se relatiewe atoommassa is 14 plus 3 waterstowwe en 1 waterstof se relatiewe atoommassa is 1. En as ons alles dan in ons kalkulator intik, dan kry ons die massa van hierdie ammoniakgas is 0,046 gram. Kom ons kyk nou na die volume van gasse by dieselfde temperatuur en nou Avogadro se wet sê die volgende: gelyke volumes van verskillende gasse by dieselfde temperatuur en druk bevat dieselfde aantal mol gas. Dit wil sê dieselfde aantal molekules. Nou, die volume van 'n gas is dan direk eweredig aan die aantal molekules van die gas by 'n bepaalde temperatuur en druk. En ons kan dus dan die volgende formule gebruik. Die aantal of wel die volume van die eerste gas gedeel deur die aantal mol van die eerste gas is gelyk aan die volume van die tweede gas gedeel deur die aantal mol volgens ons gebalanseerde vergelyking van die tweede gas. En nou 'n voorbeeld uit die antwoordreeks bladsy 4.4. 200 kubieke sentimeter stikstofgas word by 'n oormaat waterstofgas gevoeg om ammoniak te vorm. Die reaksie vind plaas by 'n temperatuur van 500 Kelvin en 'n druk van 800 kilopascal. Bereken die volume ammoniak gevorm. Om die volume ammoniak gevorm te gaan bereken, moet ons eers 'n gebalanseerde vergelyking skryf. Nou stikstofgas is 'n diatomiese gas wat dan met waterstofgas wat ook diatomies is, reageer om ammoniakgas te vorm. Maar ons moet hom balanseer. Aan die linkerkant het ons 2 stikstowwe en aan die regterkant slegs 1. Soos ons 2 voor ammoniak skryf, gaan ons nou dieselfde hoeveelheid stikstowwe aan beide kante hê, 2 links, 2 regs. Maar nou het ons 2 waterstowwe links en 6 waterstowwe regs en om dit reg te stel, skryf ons 3 voor die waterstofgas en nou is ons vergelyking gebalanseer. Nou gaan kyk ons na die inligting wat ons wel het. Ons het inligting oor stikstofgas en ons kort inligting oor die ammoniakgas. En as ons kyk in ons gebalanseerde vergelyking, is daar 1 mol stikstofgas of 1 mol stikstofgas sal 2 mol ammoniakgas vorm. Nou soos ek reeds gesê het, het ons inligting oor die stikstofgas en ons weet daar is 200 kubieke sentimeter van die stikstofgas. So nou gebruik ons net ons volgende vergelyking. V1 oor N1 is gelyk aan V2 oor N2. So V1 is die inligting wat ons het en V2 is die inligting wat ons kort. As ons dan dit invervang, die volume van die stikstofgas gee vir ons as 200 kubieke sentimeter, maar kubieke sentimeter moet in kubieke desimeter gemeet word, so ons maal dit met 10 tot die mag minus 3, oor die aantal mol van die stikstof wat 1 is, dit is gelyk aan die volume van die ammoniakgas, gedeel deur die aantal mol van die ammoniakgas. Nou as jy gaan oorkruismaal, dan kry jy die volume is gelyk aan
2 mal met 200 mal 10 to the mag minus 3, wat voor ons 400 mal 10 to the mag minus 3 kubieke decimeter gee. Of in andere woorden, 400 kubieke centimeter. Bladsy 4, 22, vraag 29.1 en 29.2.